So before we carry on with this video, I'd just like to inform you that this channel is sponsored by Pitstop Restaurant and Pub. And whenever you're down at the South Coast and you're in the Banana Beach area, really you need to pop in, you need to experience this place, you need to taste their great food and enjoy their hospitality. Really a nice bunch of people. Right, let's get back to the video. Môre, baie goed en jy? Lekker, dankie. So sê my, is julle excited oor vandag? Ja, kyk, die excitement klim by ons uit. Dit is 'n lang gewagte ding en ja, ons is definitief baie baie excited. Awesome. So sê my, hoe lank het dit julle gevat om vandag by mekaar te sit? Ons het omtrent so April se kant het ons besluit ons wil die dag gekies en het maar so stelselmatig by mekaar gekom en begin reëlings maak en so. So ja, dit het al 'n tydjie gevat om te reël. En jou spannetjie wat jou help reël, is dit 'n groot spannetjie of is dit 'n klein spannetjie? Ja, ons span, dis maar net al ons patch ouens wat gehelp reël het. Ons is 8 ouens in totaal. So ja, die ouens het maar die horings, die bil by die horings gevat en gegaan. So en hulle het 'n klomp werk gedoen en hulle het almal te danke aan hulle almal het ons kan ons vandag moontlik maak. Nou ja, sterkte man. Ek hoop dit is 'n groot sukses en ek sê vir almal, geniet dit. Dis hoekom ons dit doen, hè. Dis hoekom ons dit doen. Definitief, definitief. Dankie Pres. Bye bye. So ons is hier by Inkwazi Lodge, by die shed en ons gesels met die eienaar Roan. Môre Roan, gaan dit goed? Goed en jy? Ja, lekker, dankie. Gou-gou, is 'n paar vragies. Die eerste een wat ek wil weet is, toe Inkwazi Lodge begin het, wat was julle oorspronklike teikenmark? Kyk, in die heel begin was dit overnight en so ons het nooit eintlik 'n mark gehad nie. Die mark het op die einde van die dag net ontstaan. So daar was nie, soos ons het nie ingegaan vir daai mark of dit nie. Dit was maar overnight en swembad, jy kan braai en toe het so word dat die gemeenskap van die bikers ons aanvaar het, ons vir hulle maar die ekstra myl geloop en dit werk vir my. So opvolg van daai eerste vraag is, hoe het Inkwazi Lodge toe nou betrokke geraak by biking? So ek het 'n paar vriende wat in die groepe is en het altyd vir my gesê, hoor hierso, kan ons jou venue gebruik? Ek het altyd gesê, by all means. En in die begin was ek skepties, ek het nie geweet, en hoe meer ek verstaan waaroor dit gaan en daar is respek en my plek lyk nie anders as dat jy wegry nie. En ja, net van daar af gebou. So as 'n persoon nog nooit by Inkwazi Lodge was nie, hoe sou jy die plek aan hulle verkoop? Wat sou jy vir hulle vertel van die plek? So, wat ek vir hulle kan vertel is, kom hier nou toe, kom kyk die vibe, kom verstaan die gevoel, en dan sal jy weet hoekom die plek uniek is. Great stuff. Dankie Roan, en 'n lekker dag vir jou verder. Dankie. Dankie. Ja. So ons gesels met Nash Pieter van die Dregs. Goeiemiddag Nash, gaan dit goed? Goed en self. Lekker, dankie. Ek wil net gou-gou weet, geniet jy die jol? Dis baie lekker. Al die pad van Witbank af, saam met my palle en nog 'n klap of twee wat saam met ons gery het, dis great. En die pad is nogal nice hiernatoe, né? Ja, nee, heel pad highway is nie altyd lekker highway terrein nie, maar Maar as die tol potholes en sulke goed. Ja, die potholes is nie tollik, maar ons skiep hom so. Dit maak 'n bietjie opwindend. Nou, sê my Nash, wat het jou laat besluit om na hierdie spesifieke jol vandag te kom? Ons Dreg chapter in Witbank, het besluit ons gaan bietjie vir Pretoria se chapter kom ondersteun. Chris Tommy se laaitie word gepatch hierso by hierdie Inkwazi Lodge. En ek het gesê, hoor, kom ons kom hierdie kant, ons moet kyk hoe dit is. 'n Paar van die Witbank mense het saamgekom, Witbank Clubs. En is 'n baie great, baie nice plek. Awesome. En sal jy Inkwazi Lodge vir mense aanbeveel? Ja, definitief. Hulle het 'n baie nice bar. Swembad area by die bar, hulle sitplek, toiletgeriewe is baie nice, baie skoon en goed, is 100%. Great. Dankie Nash en veilig terugry hoor. Selfde, dankie. Dankie. Gaan die hoofde, al die hoedens af. Kom sê net vir die Here dankie. Dit is after all as gevolg van hom wat ons het en kan doen wat ons kan doen. Grote God, Hemelse Vader, Here, ons wil net vir U sê baie baie dankie dat U ons almal veilig bymekaar gebring het. Vader, dat U U hand van beskerming oor ons hou. Here, baie keer gaan ons deur dinge en ons is nie seker wat die uitkoms van dit is nie, maar ons weet dat as ons oë op U hou, Vader, ons weet waar ons hulp vandaan kom en waar ons krag staan. Here, baie baie dankie vir U liefde en U genade. Vader, ek wil vra dat U saam met ons sal wees vanaand met hierdie feesvieringe. Here, dat U by elke boetie sal wees en in elke boetie se hart sal plant die wortel wat geplant moet word, en dat U Heilige Gees dit vir hom sal kom nat maak en dat ons sal sterker en sterker word, nie op ons eie krag nie, Vader, maar omdat ons presies weet waar ons krag vandaan kom, Here. Ons prys U en ons loof U groot en heilige naam, Vader, want U naam is die enigste een wat waardig is om geprys te word. In Jesus naam. Amen. Amen. Nou begin die party! Kerels, ek wil net 'n kokkie, Dion kokkie, almal ken 'n kokkie. Hy kom 1000 jaar Leatherman. Ons wil net vir hom welkom heet. Hulle vul hy uit met die Max. Hy verstaan, hy was 'n ou sy stap gehad. Hy is oor Hells Angels toe, hy is oor Crusaders toe, hy het weer sy uitstap gemaak en hy het sy mense. Nou vul hy uit met ons. En ek wil hoor, welkom hier en hulle sê, good luck met julle journey, my vriend. Pieter Meyer, kom uit jou my. Kom jou, kom laat die daar. En dan jump hom op 100%. Ek moet trappe weer van haar kom ek toe. Wys hulle, Damien! Oh.